kyk deur my lens. Het is maandagochtend. Ek ry met die kinders skool toe vir die eerste keer in 'n baie lang tyd. Toe ons na by die skool kom, begin ek met klein Thomas oor sy skool gesels. Ek wys vir hom al die maatjies en al die kinders en na 'n rukkie se stilte sê hy vir my uit die bloute uit. Papa, hoekom is jy so opgewonde? En dadelijk het ek net begin lag, want ek dink menige ouer het soos ek op daardie stadium opgewonde gevoel oor die skole wat weer oopgemaak het. Maar toe wonder ek by myself, is ek regtig opgewonde of is ek dalk senuweeagtig om my kind terug te stuur skool toe tydens 'n pandemie met getalle wat nog baie hoog is? Simon Sinek, die inspirerende motiveringsspreker, het 'n interessante afleiding gemaak tydens die Londense Olimpiese Spele. Hy sê omtrent tydens elke liewe onderhoud van joernaliste met atlete, het hulle die volgende vraag gevra: "Were you nervous?" En hy sê, sonder om 'n oog te knip, het omtrent al die atlete dadelijk geantwoord: "No, I am excited." Wat gebeur as jy senuweeagtig is? Jou hart klop vinniger. Jy haal vlakker asem. Jy visualiseer die toekoms, jy kry vlinders in jou maag en partykeer sweet jou hande. Wat gebeur as jy opgewonde is? Jou hart klop raak vinniger. Jy haal vlakker asem. Jy visualiseer die toekoms, jy kry vlinders in jou maag en jou palms begin partykeer sweet. Dieselfde stimuli. Elite atlete het dit geleer om die lichaamstimuli van senuweeagtigheid te interpreteer as opgewondenheid. Hy gebruik die voorbeeld dat hy een keer op 'n vliegtuig was en toe hy die vliegtuig begin skud op 'n stadium, raak hy senuweeagtig en toe besluit hy gaan hardop sê, "Oh, this is exciting," en dadelijk het sy senuweeagtigheid begin minder word, die angs begin minder word. Nou, dit is 'n baie goeie les wat ons kan leer uit Simon Sinek se inspirerende toespraak. Maar wat het dit met die geloof te doen? Ek dink, ons as gelowiges het 'n groter aanspraak op opgewondenheid as senuweeagtigheid, of om dit ten minste kan omsit of omswaai. Hoekom sê ek so? God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Ek en jy behoort as gelowiges mos baie meer opgewonde te wees oor die evangelie en die blye nuus as wat ons senuweeagtig is. Ek en jy behoort mos dit te kan omswaai of omskep. Want die interessante eienskap van opgewondenheid en senuweeagtigheid is, dit is aansteeklik. Ek wil liewer my kinders opgewonde by die skool aflaai as wat ek hulle senuweeagtig by die skool aflaai. As Paulus in Romeine praat oor die riglyne van 'n Christelike lewe, dan sê hy daar in Romeine 12 vers 11: "Bly altyd geesdriftig en dien die Here." Geesdriftig, opgewonde. Geesdriftig is eintlik nog 'n sterker woord as opgewondenheid. Hy sê, bly altyd opgewonde, bly altyd geesdriftig en dien die Here. Ek en jy kan mos opgewonde wees te midde van ons omstandighede, omdat ons die almagtige God dien. Ek gaan nie vandag vir julle afsluit met 'n gebed nie, maar gaan vra dat jy daardie 2 minute of minuut wat ek sou bid, eerder sal gebruik vandag in jou lewe deur opgewonde oor 'n situasie te dink en te voel as wat jy senuweeagtig daaroor is. En mag dit 'n impak hê op die mense rondom jou. As hierdie boodskap dalk jou opgewondenheid vanoggend geprikkel het, deel asseblief die evangelie, sodat ons mense daar buite weer geesdriftig kan kry. Dink net, wat 'n impak sal dit hê as ons die meeste van ons senuweeagtigheid in ons geloofslewe kan omskep in opgewondenheid. Tot de volgende keer.